En gaan speel bietjie saam met die studente van UJ. Benjamin het 'n feesweek gehad. En kyk, dit was 'n fees. Ons herstel nog steeds. Waar gaan feesweek alles? Feesweek is basically net 'n jol vir die studente, okay? Dis 'n hele week. Ons kos is 'n hele week van feesweek. En dan vanaand sien net ons by ons aand. Maandag het ons dros social, jy weet, al daai dinge en ja. Alright. Hoe survive mens feesweek? Jy doen nie. Okay. Nee, volgende maandag is jy dood. Twee panades, net voor jy gaan slaap, dan die volgende oggend kort jy McDonald's, so straight away, dan jy weet, dan het jy al die nutriënte weer reg vir die volgende dag. Mens moet drink essentials, babbelas breakfast, lekker, altyd goeie ding om te doen, laat slaap, dis hoe mens oorleef. As jy op Ritlin is, goeie ene, maar Ritlin, Red Bull, you name it, daar gaan jy. Met baie boeke gehaald. Baie wat? Met baie boeke gehaald. Ja, mama, een korte handboek vir die semester. Precies, nee, nou ene. Wat is die beste pick-up line met jou gebruik met baie? Nee, moet nie my vraag. Jy lyk bekend. O, jy is een meisie vir my drome. As jy smile, sien ek jou. Ek het bietjie gelag. Dink dit weer, ja. Het jy dan 'n soen gekry? Nee. As hulle pick-up line met my probeer gebruik, stuur ek hulle weg. What material is this? And then I'm like, I don't know. Marriage material. It's great. Wys my jou pink en dan wys ek jou myne. Is dit spesiaal, like a pink cover vir jou voor net vandaan? Dit is my pink berry. Ja, jou pink berry. Berry, ja, en hy werk soos machine. Ja, en ja, hierdie Benjamin meisies val elke keer op. Het jy al ooit bul gery? Ek het al bul gery, maar hier is 'n vark. Is dit so'n gids? O, gids, ek weet nie. Ek weet nie, hy is dalk bietjie meer los. Ja, ek dink so. Hy is bietjie kleiner, so hy is bietjie wilder. Wat is jou strategy? Hou vas. Ja, ek gaan dit probeer. Nice divers, wat? Oh, dis 50 sekonde. Iemand my rekord breek vanaand. 50 sekondes, okay. Wat is die strategie? Ek het eers net al twee ore gegryp en toe gryp jy die ding daar in die middel. Oor een toukie. En tande size. Tande size. Baie egale geval, ek moet sê. Are you ready for the pick? I am. Okay. I'm gonna hold on as hard as I can. Did you practice? No. Have you done this before? Yeah, but not ready. Okay, good luck. You need to beat 50 seconds. I need to beat 50 seconds. Yes. I can do that. Okay. 26 seconds. That's like half the time. No, I suck. Fine, that was fine. Whatever. That was awesome. Whatever! Enige haare? Twee. Wanneer haar ons? Hopelik nie môre nie. Vandag haar. En volgende week. Haar is vir sterre. O nee, haar is vir sterre. Ek is 4de jaar, ek het eers jaar vakke oor, so dis ok. So ek kan baie laat gaan slaap as ek wil. Ek dink ek kan sommer al die pad deur gaan en net in die klas gaan sit. Weet jy maar jy is hier vanaand? Nie rarig nie, maar sy sal oorkom. My mom knows I'm at rest. So practically I'm at rest right now. So it's okay. Sy weet ek is op campus. Dit is belangrik, sy is veilig. Ja, sy weet nie wat sy kan van campus nie. Wat is ons as jy instap en sal vrou, my kind toe gaan het? So ek sê, hallo ma, hallo pa, kry dop. Dan sal ek mooi smaak sê, hallo mama, my kommer is die kant toe, kom ons loop daai kant verby.